Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie pragtige Dinsdagoggend. Ons lees verder uit Johannes 12 uit, vanaf vers 20 en 21. Onthou nou, hierdie hele ding, Jesus het daar in Jerusalem ingekom. Nou staan dit, daar was 'n aantal Grieke onder die mense wat gekom het om op die fees te aanbid. Hulle het toe na Filippus gegaan, wat van Betsaida in Galilea was, en hom gevra: "Meneer, ons wil Jesus sien." Vriende, ons moet bietjie hierby stil staan. Ek dink Johannes skryf dit met 'n dieper betekenis. Mense het 'n behoefte om Jesus te sien. En my en jou werk is om Jesus vir hulle te wys, om hulle na Jesus toe te lei. Ek wonder net of doen ons dit? Leef ek en jy nog so, dat mense Jesus in ons kan sien? Daar word wonderlike verhale vertel, van ons het eie verhale wat ons kan vertel, hoe mense na mense gekom het of na mense gewys het, sê nee, ons ken Jesus, hy bly daar. En dan sit 'n Christen wat dit net so uitleef, dat dit vir hulle soos Jesus lyk. Maar mense het 'n behoefte om Jesus te sien. En die enigste manier wat hulle hom gaan sien is deur my en jou. So mag ek en jy vandag so leef, dat mense wel vir Jesus sien. Amen. Here almagtige God, gee ons die genade. Ja, Here, gee ons ook die geduld om so te leef, dat ander mense Jesus in ons kan sien. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.